Hi seuns en meisies. Dit is vir my lekker om weer 'n bietjie met julle te kan gesels. Ek hoop dit gaan goed met elkeen. Dit is seker nog lekker by die huis. En nou die volgende 3 weke is almal by die huis en niemand kan regtig rondry en ergens heen gaan nie. So dis nog al 'n ander ding om aan gewoond te raak, maar dis ook lekker om dan by die huis te wees. Dan kan jy julle gesin, wie ook al daar is, kan julle lekker saam kuier en tyd saam met mekaar spandeer. Ek wil gou vir julle 'n liedjie speel en ek is seker daarvan almal gaan dit dadelik herken. Almal wat die Here liefhet, staan maar nader. Almal wat die Here liefhet. Jep, julle herken dit. Hierdie is vir my die lekkerste deel van die kerk. Dis wanneer hierdie liedjie speel en almal hardloop vorentoe en ons kan 'n bietjie saam met mekaar praat oor die dinge wat die Here vir ons wil sê. Nou ek wil graag 'n gedeelte vir julle lees en die belangrike woorde van die gedeelte wat ek lees gaan alles in rooi wees. So julle moet mooi uitkyk vir die rooi woorde. Nou kom ek lees dit saam met julle. Ek bid dat julle sal glo in Christus, dat hy in julle harte sal woon en dat julle lewens heeltemal vol liefde sal wees. Dan sal julle weet hoe groot Christus se liefde vir julle is, hoe wyd, hoe lank, hoe hoog en hoe diep dit is. Julle sal dit weet saam met die ander mense wat aan God behoort. Julle kan seker wees dat Christus lief is vir julle, baie meer as wat julle besef. Nou ek het 'n paar goed saamgebring waarmee 'n mens goed kan meet. Die eerste ene wat ek hier het is hierdie ouetjie wat julle almal ken wat hulle in die hol is en almal gebruik het in die skool. Daai groot is 'n sentimeter en die kleintjies is millimeters. En dan het ek een wat so 'n bietjie langer kan meet en dis hierdie enetjie wat so lyk. Nou dit is wat mense gewoonlik gebruik as hulle klere maak en dit is wat 'n mens ook kan meet om te kyk of jy 'n bietjie dikker geraak het. So jy moet dalk een van hierdie kry en dan sommer jou pa of jou ma meet sommer hier rondom hulle naaltjie en dan moet jy so oor 'n week hulle weer meet en dan sal jy sien of hulle bietjie dikker geraak het. En as hulle bietjie dikker geraak het, dan sê jy vir hulle, hulle moet bietjie begin oefen saam met jou. Doen julle bietjie push-ups en sit-ups, reg? Ek dink dis 'n goeie ding. Dan het ek nog 'n maatband. Dis ene wat 'n mens eintlik meer in die garage gebruik. En hy is so van staal gemaak. En wat lekker is van hom, as jy die knoppie druk, dan skiet hy sommer terug. Dis nogal lekker. Nogal lekker om hiermee ook hiermee te speel. Dan het ek 'n ander ene wat baie lank is. Hierdie ene, hy lyk so julle kan sien as ek so uittrek en uittrek, is daar nog en nog en nog en nog. Met hom kan 'n mens nou groot goed meet. Sê maar jy wil meet hoe lank is julle huis of hoe hoog is die dak of hoe groot is jou kamer, dan kan mens 'n maatband soos hierdie ene gebruik. En dan het ek twee bakkies saamgebring. En julle kan sommer vinnig sien dat die een bakkie is groter as wat die ander bakkie is. So as mens hulle gaan meet met 'n liniaal, dan kan jy nou sien daai enetjie is so lank en as 'n mens hom vat, dan kan jy sien hy is eintlik so lank. Jy weet, so hy is bietjie groter. As 'n mens dit so vat, dan gaan daai ene tot daar. As 'n mens daai ene vat, dan gaan hy net tot daar. So. Kleiner een, groter een. So as jy hierdie enetjie koop met margarine, jy koop hierdie een met margarine, gaan hierdie een gouer leeg wees en hierdie een gaan langer vat om leeg te raak. So hy vat minder en hy vat meer. Nou die gedeelte wat ons in die Bybel gelees het, praat oor God se liefde. En toe Jesus gesterf het aan die kruis, was dit omdat hy vir ons lief is. Omdat hy graag wil hê dat ons by hom moet wees. Want as 'n mens lief is vir iemand, dan wil jy graag hê dat hulle by jou moet wees. En ons lees in hierdie gedeelte dat Jesus se liefde baie groot is. Dat dit is so groot dat nie eers hierdie groot maatband van my sal dit kan meet nie. Dit is net te groot, te groot, te groot. Daar is nie 'n maatband in die wêreld wat Jesus se liefde kan meet. En dan die ander ding wat die gedeelte sê, is dat Jesus se liefde is vir altyd. Dit hou nooit, nooit, Nooit op nie. En dis hoe lief Jesus vir elkeen van ons het, net nog en nog en nog en vir altyd en altyd en altyd. Maar nou sê die Bybel ook dat ons moet ook vir Jesus lief wees. En ons is vir Jesus lief wanneer ons aan hom gehoorsaam is, wanneer ons die dinge doen wat Jesus vir ons sê, dan wys ons dat ons regtig vir hom lief is en dat hy vir ons spesiaal is. En ek wil graag hierdie woorde lees wat nou hier op die skerm gaan wees, en dit sê: God se liefde is vir altyd en God se liefde is super baie. Kom ons bid saam met mekaar. Kom ons maak ons oogies toe. Liewe Jesus, baie dankie dat U vir ons baie liefhet. Dankie dat U liefde baie is. Dat dit net nog is en nog is en nog is, so lief het U ons. En dankie, Jesus, dat U liefde vir ons nooit sal ophou nie. En Jesus, dis hoekom ons nie hoef bang te wees nie. Al sê mense allerlei goed, kan ons maar net rustig wees, want U het ons lief en baie lief en vir altyd lief. Dankie daarvoor, en liewe Jesus, ons wil ook vir U sê dat ons ook vir U lief is. Want U is so spesiaal vir elkeen van ons. Baie baie dankie daarvoor. Amen. Okay ouens, ons sien mekaar weer volgende week. Sal ek weer 'n videoetjie maak en dan praat ons weer met mekaar. Onthou, op die huisgeloof bladsy is daar spesiale goedjies vir jou om te doen. Hoor by mamma en pappa of hulle dit vir jou kan uitdruk of dat jy op die internet daarna kan kyk. En daar is goedjies wat jy kan doen vir huisgodsdienst. So roep hulle by mekaar en sê: "Kom julle, ons gaan nou eers huisgodsdienst hou." Daar's mos nou genoeg tyd. OK, en dan hierdie woorde waarmee ek vir julle wil groet, en dit is: Be good.